Goeiedag en weer eens welkom hier so by ons oordenking tyd saam. Ons is besig om te kyk na die woorde van die top 3. Ons is besig om te kyk na Jakobus en ons is vandag in Jakobus 1 vers 19 tot 20. Hy sê, my geliefde broers en susters, wees altyd gou om te luister en nie te gou om te praat nie en nie te gou om kwaad te word nie. Want as jy kwaad is, kan jy nie doen wat God wil hê nie. Nou, as jy al jouself ooit bevind het in 'n hittige gesprek of 'n konfrontasie of konflik, sal jy weet, woorde vlieg vinnig heen en weer. Ek meen, ons luister dan baie keer net om te reageer, net om iets terug te sê. En vandag kom leer Jakobus vir ons eintlik so belangrike verhoudingsbeginsel, dat in enige situasie, gesprek, konflik situasie, dat ons moet meer geneig wees om te luister en nie te gou wees om te praat. Nie, jy sien, ons is baie keer gou om te praat. Ons is baie keer om gou iets terug te sê en gou iets te sê wat dalk seer maak en dan skiet iets uit die heup uit, want hierdie een het nou dit gesê en dit trigger iets in jou mind weer en jy wil iets terug antwoord. En hier kom leer die skrif ons vandag. Maar dalk is 'n bietjie beter om net stil te bly en net die hele story te hoor. Mooi te luister, want hier is die ding, wanneer ek en jy mooi luister, hoor ons die hele story en dan kan ons dalk beter reageer, 'n beter antwoord gee. Jy sien baie keer ons antwoord vinnig en dan raak ons kwaad want iemand sê iets ons antwoord ons weer terug en hier is die ding, as ek en jy kwaad is, sê die skrif het ook heel eenvoudig vandag, ons kan dan juist nie doen wat God wil nie. En God wil hê ons moet goeie verhoudings hê. God wil hê ons moet kan konflik en situasies goed kan bestuur. Maar dit gaan oor hoe luister ek en jy. As jy sien, luister is die sleutel vir my en jou. Ek en jy moet luister na mekaar se hart en drome, gedagtes en die volle storie kry. En sodoende kan ons 'n beter antwoord gee in wat ook al gesprek dit mag wees. Kom ons bid dit nou ook vandag en bring hierdie na God toe. Here, so baie dankie dat ons kan kom in hierdie lewensbeginsel van verhoudings net kom leer vandag. Here, en dit is so mooi om net te kan hoor en net te kan weet ons moet luister in die lewe. Here, en mag ons begin luister. Mag ons begin luister vir ons man of ons vrou. Mag ons begin luister vir ons kinders of kollegas of vriende. Here, mag ons regtig waar mooi luister voordat ons net 'n antwoord gee. Here, mag ons nie te gou wees om te praat en te gou wees om kwaad te word nie, maar mag ons regtig hierdie beginsel implementeer. En Vader, ek wil ook net kom bid dat ons ook sal luister natuurlik na U. Dat ons nie net altyd sal praat nie, maar dat ons sal luister na U en hoor wat sê U vir ons lewens. En Here, dankie daarvoor. Ek bid, Here, dat ons ingestel sal wees van vandag af om te luister vir mense en luister natuurlik ook vir U en sodoende beter te reageer. Dankie vir U liefde en U genade, Here, en ons kom bid dit vandag in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag hier so saam met ons was. Mag jy ook 'n lekker dag verder geniet. Goed gaan.